Ek wil met jou gesels so 'n bietjie vandag oor disippelskap. Maar maak jou sitplek gordel vas asseblief. Want die kerk oor die jare het ons baie geleer oor disippelskap en almal word gedisipel en gedisipel en gedisipel en dis waar die ding bly. Niemand word in die fase van disippelskap oorgevat na seuns toe nie. JP, wat probeer jy vir my hierso sê? Ek wil vir jou vandag 'n gedeelte uit die skrif uitvat en dan wil ek jou vat. Jy sien, want 'n disipel, as ons so 'n bietjie kan praat oor disipelskap, wat is 'n disipel? Kom ek vra jou so, tik vir my hierso in die comments onder. Wat is 'n disipel? 'n Disipel is tog 'n volgeling, is dit nie so nie? Ja, so 'n disipel is 'n volgeling van Jesus Christus. Nou wil ek 'n ding sê hierso. Dat iemand wat my volg, kan ook op 'n plek kom wat hy sê, ek is nou moeg vir hierdie, ek wil hom nie meer volg nie. Is dit nie? Ja. Met ander woorde, jy kan nou vir my op Facebook hierso waar ons besig is met Skeleton Coast Bikers Church se Woensdag, kan jy sê, maar ek hou nie meer van hierdie ding, ek gaan hom nie meer volg nie, ek gaan nie meer sy blad like en dan kan jy my unfollow. Nee, is dit nie so nie, want jy kan daar gaan unfollow. Maar en dit is 'n disipel. Maar dit is net die begin van wedergeboorte. OK, so 'n disipel is 'n volgeling van Jesus Christus. Nee, dis 'n proses, dis die beginproses van 'n lewenswandel vir die volgende 80 jaar totdat ek eendag my kop op die kussing van die dood neersit. OK, maar nou wil ek jou wys wat is 'n disipel. Kom ons gaan daarna Galasiërs 4 toe. En ek het my Bybel hier by my oop. Kom ons gaan kyk wat sê Galasiërs 4. Baie, baie belangrik. Ek lees vanaf vers 1. Hy sê, maar ek sê, solank as wat die erfgenaam 'n kind is, verskil hy niks van 'n dienskneg nie. Al is hy die heer van alles. Nou, dit is 'n disipel. En weet jy wat? In die kerkgeleedere sit daar baie disipels. Hy's 'n volgeling van Jesus Christus. Maar hy het nog nooit tot die besef gekom dat hy is 'n erfgenaam nie. Hy's net 'n disipel. En nou raak hulle moedeloos vir disipelskap, want die kerk kom, of die mense van die kerk kom, dan sê hulle vir jou, jy mag nie, jy mag nie, jy moet, en dan raak mense later aan, raak hulle moedeloos, want hulle loop hulle in die struktuur van godsdiens en die wet vas. En kom ek sê nou vir jou nie, as dit ek was, het ek ook lankal al geloop.